ze kennen met een oranje. Weet hy is vinnig, jy het baie van die kar gehoor. En dan trek jy sommer skielik weg en jy trap hom in eerste rang. Dan kom jy achter, hy skuif links, hy skuif rechts. Hy wil nie reguit ry, jy leer hom ry. Toen sien ek nie gids en met hom eerder eerste rang nie so hard ry nie. Die Canons het gekom in 1973 en daar is net 106 gebouw, 6 is renmotors en 100 was Canons. En ek dink nie daar is een mannetjie wat van een kar hou wat nie van een Canon so gehou het nie. Dit was nou die kar wat jy begeer. Hy is nie mooier as die ander nie, dit is glad nie waar nie, maar hy is verskrikkelijk sterk. Hy is wild. En jy moet hom ook verstaan as jy moet hom wegtrek, hy glij heen en weer as jy te veel en te diep trap. Jy moet hom maar in die pad hou. Nee, as jy nie die kar ken nie, dan moet jy hom liever nie wild wegtrek nie. Hy is lief om links recht te glij. Die bruto kracht wat hy in sy eerste twee ruiten opskoop, maak enige oof vir hom lief word. Hy speel lekker en hy laat baie mense moet of een motorbike wat lekker trek, maak jy skrik met die Canon. En hy hou nie van hier op die baan wat ons nou hier so 60 rij en 4 red nie, dis asof hy, as hy kom trap voel jy, hy voel lui, as hy kom derde rij sit voel jy, hy voel beter, maar as hy kom nou op 100 tweede rij sit, dan voel hy nog vast binnen uit. So hy spin nou maar een keer is te sterk, so moet jy maar leer rij, as jy hom nou verstaan, dan rij ons hom mooi. Ek respecteer die kar vir sy kracht, en ek is bitter lief vir die kar en ek pas haar baie mooi op. En die Can-Am kan in sy eerste rad 100 km per uur rij, en hy kan in sy tweede rad 160 rij in sy tweede rad. So ons het hom probeer jaag met Golf GTI's met Tubbo's op, maar goed, ons kan nie Can-Am inrij. Hy was net eenvoudig te sterk van in Bloemfontein. In Bloemfontein was in my jong jare net 3 Can-Am's. Ek het verskrikkelijk toe ek die kar eerste keer rij aan hom een liefde gekry, want hy is net anders as ander karre. Hoe kan men sê, hy is wild. En jy raak nie versadig van die verdomde karre nie. Hulle groei in jou bloed in en jy wil hom net nie laat hy seer kry nie. Ek is Frikkie Esterhuizen en ek rij in 1973 vir Enzo Can-Am. Ek het van 6 jaar oud besef ek is een karmens. Dit is waar ek met die Dinkie Toy versamelings begin. En my liefde vir karre was toen nou ver voor my budget vir karre. Die jaar het aangestap en aangestap en aangestap. En toe loop ek nou Hendrik voor sy kar raak. Ek moes hom koop, ek kan hom nie los nie. En dan toe raak ek so op die ding verlief. Met die kracht wat hy het en hoe jy moet beheer, anders hardloop het jou hande uit. En toe kry ek nou met een vreselike geluk Jan Vosse kar in die hande in George. Dit was Jan Vosse motor splinter nie. Nou ja, toe vertel hy van my, hulle is een tweeling. En as die een dit in sy kar, as die een toe het nou die Can-Am gekoop wat jy nou in rij, dan is hy, toe hy die Can-Am koop, dan koop die broer ook een Can-Am. En as hy dit koop, dan koop die broer ook dit. En hulle was ook met die tweeling meisie getrouwd uit. So, dit was vir my baie interessant. Ek kan sien wat hy in die kar gesit het. Ek kan die ander ene ook sien, soos hy reel op die dag. En ek het die kar toe gekoop. Toe het ek die tweeling boete sy 2 karre. Uit my hart uit denk ek is precies net dit. As dit nie is nie, dan wil ek vir jou regtig sê, ek weet nie daarvan nie, maar ek wil baie graag die 2 volksbroers in die hande kry en hulle karre wys. Ja, oké, dis dit. Die Can-Am homself wil ek nie vir jou sê, is die mooiste karre, en moet ek vir jou jok, maar is ook nie een lelike karre. En
Die Can-Am rij niet zo lekker zoals die karre vandaag waar jullie in groot geworden het nie. Hulle rij harder. Hulle het nie die veerstelsels en goed wat jullie het in die remme nie. Maar ek wil vir jou sê, ek geniet het. Vandaagse karre rij nou lekker, maar is niet zo praktisch dat jy alles, hulle doen alles automatisch vir die nieuwe karre. Hier moet jy nog self die kar op die pad hou. Kar is nie vir my verf probleme gehad nie. Ons het die engine skoon gemaakt nie. Ons het niks in die engine gewerk nie. En is, oei, ons natuurlijk aan een nieuwe exhaust opgesit en die branches net oorgedoen. Maar het is sy eie branches wat hy op het. Daar is niks anders in hom wat hom gunstig maak as die kracht wat hy in sy eerste twee ratte vir jou gee. Ons stoot hy die tweede rat baie ver op spoed. Wat hy net eenvoudig net ons allemaal gebyt het. Ons kan net van hom lief raak, ons kan hom nie wegrein. Allemaal ken het as hy een motorliefhebber is, ken die kar. Jy kan hom niks leer van die kar. Ander mense sal nie glo die kar kan so vinnig loop nie. Hulle sal jou opstry. Hulle wil jou wegrein met die Golf GT. Dit werk nie uit nie. Did you know that we also sell really awesome car-themed merchandise? Check out our range of custom t-shirts and prints at our online store now. Simply click on the square box on your screen and we'll take you there, or the link is in the description below. Thanks for watching.